Goeiemôre vriende, baie welkom by vandag se lesstudie bespreking. Voordat ons begin, kom ons sluit ons oë. Here, baie dankie dat ons uit die woord uit kan studeer en hierdie allerbelangrike onderwerp van sending in hierdie kwartaal se lesse na kan kyk. Ons vra dat U ons sal lei, nie net in hierdie les nie, maar ook in die toepassing daarvan en ook die lesse wat hierna nog sal volg. Dat ons werklik sendelinge vir U naam sal wees. In Jesus se naam. Amen. So in hierdie nuwe kwartaalse lesse gaan ons bietjie kyk na die onderwerp van sending, van evangelisasie. En baie meer spesifiek vriendskaps-evangelisasie, wat ek natuurlijk glo die mees effektiefste vorm van evangelisasie is. Alhoewel ander vorme van evangelisasie ook effektief kan wees, denk ek dat op die ou einde is die gesegde dat ons doop ons vriende wel die waarheid is. So vriendskaps-evangelisasie, soos die lesboekie getiteld is, Vriendskappe vir God. En een baie belangrike punt wat ons sommer by die begin van hierdie lesse al by onszelf moet thuisbring, is wie se werk sending is. Sien, ons het baie keer hierdie indruk dat jy en ek verantwoordelik is vir die verkondiging van die evangelie, vir die sendingwerk wat gedoen moet word. En in 'n mate is dit die waarheid, ja, dit is so en dit is reg. Maar sending is hoofsaaklik God se eie taak. Sending is hoofsaaklik sy werk. En hy gebruik al die hulpbronne wat hy kan, om soveel as moontlik mense dan te red. Ons taak is om in samenwerking met hom te werk in hierdie reddingstaak van die mensdom. Augustine het eenmaal gesê, die kerkvader het gesê, Here, ons is gemaak vir u, en ons sal nooit tot rus kom, totdat ons rus by u vind nie. En hoe waar is dit nie? Ons kyk na die mensdom daar buite, die wêreld daar buite, en ons sien in watse beroering en bekommernis en angstigheid hierdie hele wêreld is. En ons besef dat daar werklik net rus en vrede by Christus is. En is ons taak dan as Christene, as gelowiges, om met hierdie sending boodskap, hierdie evangelie boodskap, die res van die wêreld te bereik, sodat hulle in daardie rus van God kan ingaan. Dit dan daar gelaat, begin ons hierdie week met ons eerste les vir hierdie onderwerp. En die lesstudie is getiteld, Waarom getuig? So, hoekom moet ek dan enigszins getuig? Baie geloofsuitkyke is daarop gebaseer dat ons is uitverkore en die wat daar buite is, is dan nou nie uitverkore nie. En daarom het ons geen saak met hulle nie. Maar die Christendom kan nie so redeneer nie. Die Christendom sê, ons is 'n taak gegee, ons is 'n werk gegee hier op aarde, en eintlik is daar die werk, die samenvatting van ons Christen bestaan. In ander woorde, dit is die heel belangrikste ding vir Christene om te doen, is om deel te hê in hierdie sending van God. So vandag se les, hierdie week se les althans, begin met die skriftuurlesing of die geheeteks wat sê, dit is goed en aanneemlik vir God ons verlosser, wat wil hê dat alle mense gered en tot die kennis van die waarheid moet kom. 1 Timoteus 2 vers 3 en 4. Baie keer word ek gevra deur mense, wat is God se wil vir my lewe? Wat wil God vir my hê? En alhoewel God, ek glo, vir baie van ons baie spesifieke werk het en 'n spesifieke wil en doel het vir ons lewens, is hierdie die primêre wil en doel vir ons van God af. Hy wil hê dat alle mense gered moet word. En weet jy, al is daar niks anders op hierdie aarde wat God vir jou wil hê nie, is hierdie die een ding wat hy vir jou wil hê. Hy wil hê dat jy gered moet wees. Hy wil hê dat jy ook eendag in sy koninkryk moet kan ingaan, saam met hom en vir altyd daar saam met hom moet wees. So, jy en ek, het ons nou net gehoor, en die wêreld daar buite, het 'n behoefte vir verlossing, het 'n behoefte vir iets meer, het daardie behoefte na God, selfs hulle wat dit nie eers weet nie. Maar weet u dat, ten spyte van hoe groot ons behoefte mag wees, God se behoefte vir ons verlossing is nog soveel groter. Dit is alles oortreffend. Sy hartsverlange vir jou en my is verlossing, maar nie net vir jou en my nie. Dit is ook sy hartsverlange vir die hele wêreld. Hy wil hê dat almal gered moet word. En wanneer 'n mens daai konsep begin snap, dat God het die wêreld so lief, dat hy sy enigste seun gegee het, en ons begin daar die karakter van liefde van God raak sien, en ons begin besef wat 'n groot liefde en genade aan jou en my betoon is, dan kan ons nie anders as om te getuig nie.
Ons kan nie anders as om te praat van haar liefde en die kracht van haar liefde. En in ons eredienst vandaag, die Engelse dienst, praat ons oor haar kracht van God, wat die verlossingsboodskap is. Maar ons kan nie anders nie, ons kan nie stil bly nie, ons moet daaroor praat. Want jy sien, dit geef vir my een soort vreugde. Nie een selfsugtige, eie gerechtigde vreugde nie, maar een vreugde omdat daar een siel vir Godse koninkryk gereed is, as ek sien dat iemand anders sy lewe ook aangeraak word daardeur. So in Sondagse gedeelte, kyk ons na God gegewe verlossingsgeleenthede, en dit klink na so groot woord, maar ek dink die kern van die dag kom daarby in, dat God skep vir ons geleenthede, en jy en ek moet het vat. Ons moet die geleenthede vat om sy woord, sy evangelie, die waarhede wat in hierdie boek gevind is, met soveel as moontlik ander mense te deel. So deur die invluistering van die Heilige Gees en deur die natuur, is wel maniere hoe God met mense praat, ja, en hoe hy sy karakter aan hulle openbaar. Maar die duidelikste vertoon, die duidelikste openbaring van Godse liefde en karakter, is die lewe van Jesus Christus. Die afsterwe van Jesus Christus vir ons sondes. En wanneer een mens Jesus met ander deel, dan gee jy hulle nie net feite nie, maar jy gee hulle die beste reddingsgeleentheid wat hulle kan nie. Jy sien, jy deel met hulle Godse karakter, jy deel met hulle wie en wat God is, en dit maak, as ons dit reg en akkuraat oordra, wat ons baie maal maar met stampe en stote doen, maar ek glo die Heilige Gees maak ook daar so ons foute reg. Maar dan sien mense wie God werklik is, en hulle wil ook vir God dan dien en dan bid. So in Lukas 19 vers 10, lees ons Jesus sy primêre sending, wanneer hy sê, die Seun van die mens het gekom om te soek en te red, wat verlore was. Godse sending, Jesus' sending, was om verlossing te bring, was om soveel as moontlik mense te red. In Jakobus 5 vers 19 en 20 sê Jakobus, en hy sluit aan by Jesus' sending, hy sê, broeders, as een onder julle van die waarheid afgedwaal het, en iemand om bekeer, laat hy weet dat die een wat een sondaar van sy dwaalweg bekeer, een siel uit die dood sal red, en een menigte sondes sal bedek. Dit is beteken dat jy en ek in hierdie sending van Jesus deel, dat hy gekom het om sondaars te red. Verder in Romeine 10 lees ons daar die tekst, wat altyd vir my so mooi vloeiend is van Paulus. Hy begin deur te sê, want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. In Romeine 10 vers 13. En het is daar die krachtige verlossingstekst, dat om die Here Jesus aan te roep, is waar verlossing lê. Maar dis nie waar het stop nie. Of althans, dis nie waar het begin nie. Want hy sê, hoe kan hulle hom dan aanroep, in wie hulle nie geglo het nie? Ander woorde, niemand kan die Here aanroep as hulle nie eers in hom glo nie. En ook, hoe kan hulle in hom glo van wie hulle nie gehoor het nie? Ander woorde, hulle kan hom nie aanroep as hulle nie in hom glo nie, en hulle kan nie in hom glo as hulle nie van hom gehoor het nie. En dan sê hy, en hoe kan hulle hom hoor sonder een wat preek? Ander woorde, niemand sal hom glo nie as daar nie een is wat preek nie. En dis sal daar nie een wees waar dan tot redding kom. So met ander woorde, hierdie verlossingsgeleentheid vind plaas deur die prediking van die evangelie. Nou ons het baie keer in ons gedagtes hierdie idee van 'n prediker wat op 'n preekstoel staan of 'n evangelist wat voor 'n groot saal staan, maar dit is nie Paulus se bedoeling hierson nie. Jy en ek en almal wat hulle self as Christene uitmaak, wat hulle self as kinders van Jesus uitmaak, is predikers van die evangelie. Want jy sien daar waar ons daagliks beweeg, die mense met wie ons in aanraking kom, hulle wat ons elke dag by ons werksplekke en by ons huise en by die winkels sien. Ons lewe is 'n getuienis spreek van God se liefde vir hulle. My vraag baie keer is, hoe lyk daardie getuienis spreek vir mense daar buite? Net 'n slotpunt wat ek met u wil deel, is dat ons nie getuig om mense hulle enigste kans op redding te gee nie. Jy en ek het dit nie in ons hande om seker te maak dat mense verlore gaan, omdat ons nie getuig het nie. Nee, God sal wel ander op hulle pad stuur. Maar ons getuig om mense hulle beste kans op redding te gee. Al besluit mense nie nou nie, al neem hulle nie nou hulle besluit nie, sal daar weer iemand kom
en weer iemand kom. En so word hierdie fondatie van verlossing uiteindelijk gebouw, totdat daardie persoon sy besluit neem. Jy en ek kan deel uitmaak van daardie groot werk. Goeiedag allemaal. Ons gaan van nou maandagse les doen en die opskrif is om Jesus te verblij en het is om in te skakel by die kwartaalse lesse van die betrokkenheid wat ons deel is om Godse werk te doen. En dan begin vandagse les met die vraag van as jy iemand vra, gaan dit? Wil jy rarig weet hoe gaan dit? En as iemand sê dit goed, dit gaan goed met hom, gaan dit rarig goed met hom, of sê maar nee, dit gaan goed, want dit is die manier wat ons maar praat. Maar dan vraag die vraag dan, as ons vir God kan vraag, hoe gaan dit met hom? Wat gaan hy vir ons sê? Gaan hy ons vertel van die hartseer en pijn, wat hy ervaar as hy na ons hier op aarde kyk, en hy sien hoe mense sukkel met siektes en armoede, en dan is die vraag dan, wat kan ons doen, of is daar iets wat ons doen, wat die Heere verheug, en dan sluit het aan by ons opskrif, om Jesus te verblij, en dan sê dit al vir ons om raai stikke lees in Lukas, en dit is natuurlijk al die gelykenisse wat Jesus vir die mense vertel van die verlore, die goed wat verlore gegaan het, en dan vraag die vraag vir ons, hoe eindig hierdie onderskeie gelykenisse? Nou in elke gelykenis, as die verlore seun, hy is weg, sy pa is hartseer, want sy seun is weg, maar as die seun terugkom, dan is die pa blij, hy is blij dat hy sy seun weer teruggekry het, en net so word God ook blij, as hy ons, sy kinders, terugkry, ons raak verlore in hierdie sondige wereld, en hy is hartseer, want ons is nie meer saam met hom nie. Hy selfs daar so dat die engele skare is verheug en sing. En dan in daai middelste paragraaf, en ek wil het vir ons lees, sê dit, met elke verlorene wat gevind word, vier die hemelfees, in 'n wereld vol siekte, rampe en die dood, kan ons die Here se hart bly maak, deur die blye boodskap, die goeie verlossingsnuus, met ander te deel. Een van die grootste beweegredes vir die verkondiging van Jesus Christus se liefde is die wete dat ons getuienis die Here groot vreugde bring. Elke keer wat ons sy liefde aan ander openbaar, verbly die hemelskare hulle. En as ons 'n bietjie mooi daaroor dink, ons is baie so ingesteld oor wat kan ons doen om ons saligheid te verseker. Maar as ons kyk na hierdie kwartaalse les en ek glo ons gaan nog daarby uitkom, het ons saligheid soveel meer impak op ons eie lewens as ons kyk hoe kan ons God se woord verder vat. Ons ken vir Jesus en ons neem hom aan in ons eie lewens, maar dis definitief nie daar waar dit moet stop nie, dit moet aangaan. As ons die waarheid het en ons hou dit vir onself, dan gaan ons basis soos die dooie see raak. Die water vloei een kant in, en omdat die ander kant uitvloei nie, is dit so souterig dat geen lewe daarin kan wees nie. En net so is dit met die woord van God. As ons die waarheid inkry by ons, moet ons dit ook laat uitvloei na die ander kant toe, om so onsself die hele tyd te hernuwe en beter te laat maak. En dit is ons betrokkenheid oor hoe ons Jesus en God dan kan verheug, deur ons eie story te vertel vir mense, en vir hulle sê hoe goed het is om hierdie God te aanbid. En dan lees ons die deel daar so in Sefanja, en die vraag is, hoe reageer die Here wanneer ons sy reddende genade aanvaar? En dit kom terug na die verlore. As God ons terugkry, as hy sien ons is weer sy en ons wil by hom wees, dan is hy verheug. Hy is so gelukkig om ons terug te hê. En dan, as ons net kyk weer terug na saligheid, ons is,
Soos ek vroeger gesê, ons is so ingesteld oor ons persoonlike saligheid. Maar saligheid gaan soveel meer, het gaan oor ons werk wat ons het, om hierdie woord van God uit te dra na die wêreld daar buite. En elke keer as ons ons eie story vertel vir die mense, dan is God weer eens verheug. Maar nie net deur ons story te vertel, word hy gelukkig nie, maar omdat ons ons story vertel, kry ons dan ook so reg om ander mense te wen vir God. En natuurlik is daai verlore mense, kom weer terug na hom toe, en verheug hy hom weer daarin. So die basiese kruks van vandagse les is, hoe kan ons Jesus verheug, hoe kan ons God verheug, en al hoe ons dit kan doen is, om aan te hou ons persoonlijke stories oor te vertel, vertel hoe goed het is om hierdie God te aanbid, en die woord van God uit te dra naar die wêreld daar buite, zodat ons al Godse kinders wat verlore is, weer terug kan kry by hom. Ek hoop julle geniet die res van vandagse lesse, dankie. Die kwartaalse les handel oor die belangrikheid om van God en sy wederkoms te getuig. Dinsdagse gedeelte handel spesifiek oor die gedagte dat ons self sal groei deur die evangelie met ander te deel. Die evangelie is een van die grootste seëninge wat iemand kan ontvang. Maar daar is 'n verdere seën wanneer ons die evangelie weer met iemand anders deel. In Lukas 6:38 lees ons: Gee en aan julle sal gegee word. Met dieselfde maat waarmee julle meet, sal weer vir julle gemeet word. Koning van die eeue stel dit duidelik dat God sy doelstelling om sondaars te red sonder ons hulp kon bereik het. As ons die vreugde van Christus deelagtig wil word, moet ons ook aanskou hoe ander mense deur sy soenoffer verlos word. Fundamentals of Christian Education stel dit, diegene wat oorwinning oor sonde begeer, kan nie in afsondering leef nie. Ons moet daadwerklik by sielredding betrokke raak. 'N Christen wat nie die evangelie deel nie, word met die dooie see vergelyk. Die van ons wat bevoorreg genoeg was om in die dooie see te swem, sal weet dat dit 'n groot toeriste aantrekking het. Maar as jy self van daardie hoë konsentrasie soutwater in jou oë gekry het, sal jy weet dat geen plante of diere in daardie water kan oorleef nie. In die geloofslewe is dit ook so. As God se genade invloei in 'n mens se lewe, maar nie na ander mense uitvloei nie, dan hoop dit op en word nuttelose kennis binne in ons. Ons stagneer dan, sodat ons uiteindelik self ook geestelik sterf. Iemand het gesê dat daar niks selfsugtiger is as die sogenaamde Christen wat alleen hemel toe wil gaan nie. Die vraag is net, kan ons die evangelie met ander deel uit ons eie krag? Voor die disippels die evangelie verkondig het, was die opdrag dat hulle moes wag vir die uitstorting van die Heilige Gees. Hulle het daadwerklik gebid en gesmeek dat die Heilige Gees in hulle lewens sou manifesteer. Hulle het ernstig in gebed ingetree vir hulle self en vir mekaar. Hulle het opreg gesmag na 'n dieper geloof in Christus. Hulle het opgehou om vingers na mekaar te wys en self ondersoek ingestel. Hulle het in alle erns hulle sonde voor God erken. Hulle het 'n diepe berou getoon en hulle sondes bely en gestaak. Daar was liefde en eensgesindheid soos nooit tevore nie. Daar was nederigheid onder hulle en hulle was onderdanig aan mekaar. Die een het homself nie hoër geag as die ander een nie. Hulle het homself en hulle besittings in totaliteit oorgegee aan Christus. Daar was vreugdevolle danksegging in afwagting vir wat Christus nog vir hulle sou doen en in dankbaarheid vir wat hy reeds vir hulle gedoen het. Hulle het gebid vir 'n passie om die evangelie uit te dra. Dit is my gebed vanoggend dat ons soos die disippels die Heilige Gees sal toelaat om ons toe te rus om aan ander te gee sodat ons self in die proses geestelik kan groei. Môre julle, geseënde Sabbat vir julle. Ek deel graag met julle Woensdag 1 Julie se lesstudie. Om Jesus se opdrag te gehoorsaam.
2 Petrus 3 vers 9. Party mense dink dat die Here 'n lang tyd neem om te doen wat hy beloof het, maar dit is nie waar nie. Nee, die Here is jammer vir julle, want hy wil nie hê dat party mense verlore moet gaan nie. Hy wil hê dat al die mense moet lewe soos hy wil hê hulle moet lewe. God wil nie hê dat sommige mense moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. Deur die geskiedenis het God mans en vrouens, nasies, volke gekies om verlossings bekend te maak. 2 Petrus 3 vers 5 sê vir ons: Die mense wat spot sal hierdie dinge sê, want hulle wil nie onthou dat die hemel lank gelede klaar daar was en dat die aarde uit die water gekom het nie. God het gesê dit moet so wees, hy het die aarde uit die water laat kom. Die spotters misreken hulle ook met God se tydsberekening. Petrus haal nog 'n skrifgedeelte aan uit Psalm 90 vers 4, dat by die Here is een dag soos 1000 jaar en 1000 jaar soos een dag. God se tydsbegrip werk dus nie soos ons spotters, soos die spotters sinne nie. Daarom maak hulle spotters eintlik nie geen sin nie. Die wonder is dat die uitstelsel eintlik louter genade is, omdat die God se geduld illustreer met mense. Hy wil hulle alle kansen gee om tot bekering te kom, sodat hulle nie saam met die aarde in die komende transformatie vergaan nie. Tog sal die dag welkom, soos die dief van die nacht. Dit moet die spotters toch weet. Die bekende hemel en aarde sal tot die einde kom en die dinge wat daarop gedoen is, ontbloot sal word. Alles sal dus aan die lig kom, die goeie en die kwaad, ook die dade van die dwaalleers. Genesis 12 vers 1 vir 3, hierdie drie verse vertel vir ons in die diepsinnige taal van die eerste roeping wat die mense direk aan God afontvang. Adam was met God in gesprek, Henog het met God gewandel, Noag het God se opdragte uitgevoer, maar Abraham word direk geroep vir 'n baie spesifieke, omvattende taak, iets waarvan die impak nie net 'n volk tot stand sou bring nie, maar drie godsdienste ingrypende sou beïnvloed: Judaïsme, Christendom en Islam. Handelinge 1 vers 8 sê vir ons: Maar julle sal krag kry wanneer die Heilige Gees in julle kom, dan sal julle my getuienis wees in Jerusalem en die hele Judea en Samaria en tot by die einde van die wêreld. Vir die kerk om die opdrag van Christus te verwaarloos of tot die minimum te beperk, is om te misluk in die doel van haar bestaan en om haar profetiese roeping tot die wêreld te mis. Die verspreiding van die goeie nuus oor Jesus begin uiteraard in Jerusalem, die plek waar God homself deur die eeue geopenbaar het. Let op hoe die fondasie van die kerk se werk verbind word aan die lewe van Jesus, alles wat hy gedoen het en geleer het, die lyding, die sterwe en opstanding van Jesus, die nuwe lewe van Jesus wat hy met baie onbetwiste bewyse aan hulle gedemonstreer het, die belofte aan en gawe van die Heilige Gees waarsonder hulle die werk nie kon aanpak nie, die beskrywing van die binnekringe disippels, apostels, dit wil sê gestuurdes, en die verkiesing van die 12de apostel is simbolies van die 12 stamme van Israel. Let ook op dat hulle nou in huise begin by mekaar kom. Dit begin van die skuif van die teenwoordigheid van God, nie net in die tempel nie, maar in elke huis waar hy gedien word. Hoewel die eerste fase van hulle werk steeds gereeld by die tempel sal plaasvind, sal die toenemend in huise wees, regdeur die Romeinse Ryk. Dit is ook een opmerking dat vroue en man saam bid, terwyl dit nie die gebruik van die Joodse sinagoge was nie. Soos Jesus uiteindelik die heidene deelgemaak het van die kerk, so doen hy dit van die begin af met mans en vrouens. Die opdrag van Jesus aan die apostels om te wag vir die gawe van die Heilige Gees, spreek my vanoggend sterk aan. Natuurlik wag ons nie meer presies soos hulle op die uitstorting van die Heilige Gees nie. Ons het hom as gelowiges immers ontvang en word daagliks deur hom vervul. Maar dit beklemtoon ook die voortdurende ingesteldheid om nie op eie initiatief en met eie insig te werk van die Here te probeer doen nie. Dit is juist wanneer ons stil genoeg raak en wag op die leiding van die Here dat ons begin raak sien waar hy werk en sy stem hoor en daarby betrokke te raak. Baie keer is ons bang om die werk van die Here te doen. Baie mense is onder die indruk dis die leraar en die leiers van die kerk se werk om die evangelie boodskap uit te dra. Die gebou doen geen getuienis nie.
dit is die mense in die gebouw. Ek en jy is die kerk. Met ander woorde, as ek en jy die kerk is, dan is dit ons plig as gelowiges om die boodskap oor te dra en om vir ander te vertel van Jesus' redding. Neem deel aan de bekering van mense. Neem deel om elke dag die verlorendes te bereik. En jy sal vind dat as jy bid, want dit is belangrijk voor Jesus, as jy bid en sê, Here, ek is bereid om vandag ander van u te vertel. Staan dan terug en kyk wat gebeur. God gaan wonderwerke in jou leven doen. Hy sal mense op jou pad brengen. Hy gaan dinge sorgvuldig reël. Die Heilige Gees sal jou dan gewoonlik deur Godse engele stoot en sê, dit is die geleentheid waarvoor jy gebid het. Dit is daardie persoon. En sien hoe werk jy in vennootskap met God. Daar is drie goed wat ek en jy nodig het om in die boodskap oor te dra aan mense. Om die woord te lees, geloof om te doen wat die woord vir ons sê, gebed om die Here te vra om ons dagliks te vul met die Heilige Gees. As ek en jy drie stappe toepas om dagelikse wyse sal my en jou karakter so verander dat ander mense Jesus binnen my en jou lewe sal raak sien. Ek sluit af. Hoe gaan jy die week wat kom die opdrag gehoorsaam? Tot ons mekaar weer sien, geseënde Sabbat. Goeiemôre aan elkeen van u. Donderdag se les. Liefde as drijfveer. Wat beteken liefde? Die Hartwoordeboek sê, ons moet liefdeswerk doen. Ons moet liefdesdienst doen. En diens uit liefde sonder vergoeding. Dit klink soos liefde. In hierdie week se les het ons die vraag beantwoord, waarom getuig? Wat ons ontdek het, is dat deelname aan Godse grote reddingspoging ten bate van die mensdom, een bron van vreugde is, en dat die mens daar die vreugde ervaar, naarmate jy jou geloof met ander deel. Om van sy liefde te getuig, skep meer geleenthede vir mense, om die verlossingsboodskap te hoor en te aanvaar. Persoonlike getuienis, ne? Getuienis Kleinode, bladsy 27, daar skryf Sister White, ek het gesien dat die gees van die Here bezig is om uit te sterf in die kerk. Die dienaars van die Here het te veel op die mag van argumente of leerstellings vertrou. En hulle het nie daar die vaste vertrou op God gehad wat hulle behoort te gehad het nie. Ek het gesien, skryf sy, dat blote argumente oor die waarheid siele nie sal beweeg om by die oorblysel aan te sluit nie. Want die waarheid is nie populair nie. Die dienaars van die Here moet die waarheid in die siel hê. Die engel het gesê, hulle moet die warm van die heerlikheid kry, dit in hulle boesem dra, en dit uitgiet in die warmte en erns van die siel van diegene wat hoor. Terselfde tyd is getuienis ook een van die maniere waarop die Here innerlike groei in die gelowige stimuleer. Daar die getuienis wat ons lewer, dit wat in ons lewens gebeur, dit wat in my lewe gebeur, kan ek aan ander vertel, niemand kan dit my ontsê nie, want dit wat met my gebeur het, kan ek net so oordra aan ander as 'n waarheid. Die versuim om vir ander te vertel wat Christus vir jou gedoen het, en ook die nalaat van naaste diens, dit is natuurlik om ander te help, pers die lewe uit die geestelikheid. Getuienis bring 'n mens ook in voeling met ons verlosser, met die God wat begeer om die ganse mensdom te red. Deur vir Christus te getuig, toon ons gehoorsaamheid aan sy opdragte en voorskrifte. Nou vandag se les bekyk ons die groot beweegrede vir getuienis. Paulus skryf in 2 Korintiërs 5 vers 14, want die liefde van Christus dring ons. Wat beteken dit? Wat was Paulus se werklike rede vir die deurmaak van allerhande beproewings, verdrukking, moeilikhede, swaar kry, ten einde die evangelie te verkondig?
Hoe kan hierdie beweegrede ook ons beweegrede vir ons diens vir Christus word? Liefde was Paulus sy grootste beweegrede. Liefde vir sy naaste. Daardie bang op die maag gevoel dat nie allemaal gered sal word nie. Daardie bang gevoel dat die tyd so min is, dat as ek nie nou begin nie, as ek nie nou daarvoor werk nie, dan gaan baie verlore gaan. Want die liefde van Christus dring ons, moet in elke hart begin posvat. Want die woordjie dring, beteken om 'n weg te baan, in een verklarende woordeboek, en in 'n ander een, om krachtig aan te spoor. Die liefde van Christus het Paulus se dade en sy getuienis aangedryf en ook gerig. Hy was onverskrokke, doelvas, koersvas. Hy het die verlossingsplan aan die mense van sy tyd meegedeel met 'n erns wat ons ook behoort te hê. Uit Adventus Heim skryf Sister White: liefde moet in 'n mens se binneste leef. 'N ware Christense beweegrede spruit uit sy of haar diepe en opregte liefde vir die meester. En ek dink dit is hier is waar die kern lê. Dit is hier waar die probleem by baie van ons lê, is dat ons liefde vir Christus nie is waar dit moet wees nie. Ons liefde vir ons Skepper moet alles in ons lewens word. Dit skiet wortel in die hart en bring 'n onbaatsigtige medelyde vir jou medemens voort, sê Sister White. Nou wanneer 'n mens terdee besef watter ongelooflike opoffering Christus vir ons gemaak het. Hy het vir ons aan die kruis gesterf, sodat ons nie hoef te sterf nie. Hoeveel mense op hierdie aarde weet dat hulle nie nodig het om 'n tweede dood te sterf nie. Dat Christus hulle so lief het, dat hy almal wil red. Die evangelie moet deel wees van alles wat ons is. Hoe kan ons dit kry? Ons vra die Heilige Gees om in ons harte te kom woon, om oor te neem in ons lewens en vir ons die pad aan te wys. Hy sal vir ons die weg vorentoe kan baan en daardie geliefdes wat ons so graag saam met ons eendag wil huis toe neem. Selfs daardie geliefdes, daardie baas wat dalk so kwaai is, met behulp van die Heilige Gees in ons lewens, kan ons doelgerig die liefde van Christus aan alles, aan ander oordra. God is die Skepper van alles, alles, alles wat daar is. Hoekom kan ons nie op hom vertrou nie? Hoekom kan ons nie daardie oorgawe maak? Om sy liefde deur ons harte te laat skyn nie. Want deur die liefde van Christus uit ons te laat skyn, gaan ons daardie baas, daardie geliefdes saam met ons kan neem as die Here ons kom haal. Laat daardie liefde ons rig om ons werk klaar te maak hier op aarde. Baie dankie. Soos ons hierdie week nou elke dag se les gekyk het, het die oortuiging tot my gekom dat jy en ek baie groot werk het wat voor ons lê. En dit is om hulle te bereik wat in ons onmiddellike omgewing is. Nie omdat ons so goed of wonderlik of reg wil wees nie. En dit is 'n belangrike punt, nie te wil bereik om hulle verkeerd te bewys sodat ons reg kan wees nie, maar hulle te bereik omdat ons met hulle die liefde van Jesus wil deel. Kom ons sluit ons oë in 'n gebed. Here, baie dankie dat ons hierdie les kon studeer. En Here, dit is my gebed vanoggend dat U op elke een van ons se lewenspad vandag net een persoon sal stuur in hierdie week met wie ons kan gesels oor U liefde, met wie ons die evangelie boodskap kan deel en vir wie ons dalk hoop kan bring in hierdie donker wêreld.
Dis my gebed in Jesus se naam. Amen.